los días, aleluya. Nou soos ek kan sien, Makassa se mense werk lieflik saam. Amen. Ek sien Makassas in die huis. Nou ek kom van ver af. Kyk, ek kom van Perel af. Om die naam van die Here groot te kom maak. Nou Perel is baie ver. Halleluja. As hier Pinkster in die huis. Halleluja. Nou ek wil vanaand vir 'n mama en 'n papa bemoedig. Ek wil 'n enkel moeder bemoedig hier te sê dat as jy vanoggend opgestaan het en daar's niks in die huisie, daar gaan niks in die beer sê aan nie. Kyk jy, daar was 'n tyd wat het vir my ook so donker gelyk het. Maar daar het vir my 'n môre aangebreek. En daai môre was God se môre, halleluja. Nou, hierdie koortjie wil ek u mee bemoedig. Ons gaan die seisoen in en daar's baie ouers wat niks in hulle huise het nie. Daar's baie ouers wat nie werk nie. Daar is môre. Môre in my hart. Liewe Jesus, neem die donker wolke weg. Daar is môre. Ek sê môre. My hart. O, liewe Jesus. Neem die donker wolke weg. Daar is blydskap in my siel. Liewe Jesus. Daar is môre, ja môre.